lieve vrienden, lof, eer en aanbidding kenmerk die adventtijd. Maar die adventtijd het ook een skadekant. In die evangelies lees ons hoe koning Herodes gepoog het om Godse verlossingsplan in die wiele te rij. En dit het hy gedoen dier die kindermoorde. Dit het hy gedoen dier die gelowiges dwars dier die Romeinse Rijk te vervolg. Maar eeuwe voor hierdie gebeure, lees ons op Psalm 137, hoe die Babyloniërs die gelowiges in Babel spot, en vir hulle sê, sing vir ons een lied, sing vir ons een nieuwe lied. Julle God is nie hier nie, julle God is net beperk tot die stad Jerusalem, en tot die gebied Judea. Hier val julle buiten die invloedsfeer van God. Maar lieve vrienden, is dit die adventboodskap? Nee, die hele wereld en die hele skepping val onder die heerskappij van God. God het om nie homself onttrek van sy kinders en van sy skepping. Die oud-testamentiese boodskap klink helder vandag nog steeds deur. Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers en sy koningsheerskappy sal uitbrei, en hy sal vrede en voorspoed bring, en oor sy koninkryk regeer. Ja, ook hier op aarde, en hierdie seun se naam is Immanuel, God by ons, God met ons. Daarom, lieve vriende, kan ek en jy in hierdie uitdagende tyd een nieuwe lied sing. Saam met die engelkoor sing ons die eeuwenoude kerslied weer niet en met geloof. Hoor die blye tyding weer met die kersgety. Jesus is gebore, hy kom maak ons vry. Juig dan allemaal, jubel oor hierdie saligheid. Kom ek bid saam met jou. Here, saam met die lied bely ons, wie in Jesus Christus glo, word nou sy eiendom. Juist daarom juig ons hart op niet die kersfeesttyd. Ons heiland is gebore. Vertel dit wereldwijd. Amen.